Markus 13 vers 31 sê die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. My vriend, ons lewe in 'n wêreld vandag waar ons nie meer weet wat is reg en wat is verkeerd nie. Om deur al die verwarring nog steeds die regte besluite te neem, het God vir my en jou iets gegee. Iets waardevols, sy woord, die woord van God, die goeie nuus, die wet van God en die swaard van die Gees. Jy sien, Paulus maak dit baie duidelik dat in die laaste dae gaan daar al hoe meer verleiers en indringers kom wat gaan sê dat hulle ken die waarheid, maar alles wat hulle leer is teenstrydig met dit wat Jesus ons geleer het. En hier herinner hy vir Timoteus daaraan om altyd terug te gaan na die een plek waar hy altyd die waarheid sal vind. 2 Timoteus 3 vers 14 en 15 sê: "Maar bly jy in wat jy geleer het, waarvan jy verseker is omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus." My vriend, nie net het God die waarheid in ons hande gesit nie, maar hy moedig ons aan om dit in ons harte te bære. Ons moet dit lees, ons moet dit bestudeer en ons moet daaroor mediteer sodat ons die leuns van die wêreld kan erken en kan ontbloot. Abba Vader, baie dankie Here vir u kosbare woord wat u spesiaal vir ons geskryf het sodat ons kan onderskeid tref tussen wat reg is en wat verkeerd is. Ons eer u, ons loof u en ons prys u in Jesus se naam. Amen.